Môre Lulu, hoe gaan dit met jou? Môre Jan, dis so heerlik om by die see te wees. Ek is mal oor die see. Ek is mal oor die strand. Ek hou daarvan om op die strand te baljaar, om die branders te sien breek en die son te sien ondergaan. Ek is mal oor skulpe, veral pampoentjies. Ek hou daarvan om dit op te tel. Kyk net hierdie pragtige seesterre wat ek gister opgetel het. Hey Lulu, het jy al ooit 'n sandkasteel gebou? Natuurlik, ek kan die mooiste sandkasteel in die hele wêreld bou. Jan, kyk die pragtige visse. Die see is pragtig. Dis pragtig. Hierdie man is 'n duiker. Hy swem diep in die see. Hy het 'n suurstoftank om hom te help om asem te haal. Lulu, kyk, daar kom 'n haai. Swem manne, swem! Sjoe, ek is darm verlig om die veilige aarde te wees. Dankie toe. Gaga. Hallo, my naam is Lulu. Vandag wil ek julle van my baba Boetie vertel. Toe my baba Boetie van die hospitaal afgekom het saam met mamma, het hy die hele tyd geslaap. Hy het niks gehuil nie. Hy het net geslaap en geslaap en geslaap. Ek dog, ek kan met hom speel, maar toe slaap hy nie die hele tyd. Ek is baie lief vir my baba Boetie, maar partykeer voel dit of almal net aan hom aandag gee. Veral as hy huil, dan sien niemand my raak nie. Maar hy is darm baie mooi. My Boetie drink melkies by mamma. Hy drink aan mamma se titties. Ander babas gedrink aan bottels. Shh, nou Boetie, dis tyd om te gaan slaap. Gugu gaga, gugu gaga. Môre kinders. Môre oom Don. Gaan oom vir ons 'n storie vertel? Asseblief oom, vertel vir ons die storie. Vertel vir ons die storie van die 3 varkies. Nou maar goed julle tweeetjies. Ek sal julle vertel van die 3 varkies. Daar was eendag 'n mamma vark. Sy was baie hartseer want pappa vark is oorlede en sy is alleen en sy moet haar 4 baba varkies grootmaak. Nog 'n tragedie sou vir mamma vark tref. Een van haar babietjies gaan toe dood en sy het 3 varkies oor. Sy maak hulle met liefde groot en bederf hulle 'n klein bietjie te veel. Die 3 varkies is vet en uitgevreet. Hulle is bederf. Hulle help nie vir mamma vark in en om die huis nie. Hulle eet net en lê en speel in die modder. As mamma vark hulle vra om te help, dan wil hulle nie. Hulle is lui. Mamma vark vertel hulle gereeld van die nare ou wolf. Hulle lag haar af en dink dat dit snaaks is. Hulle neem nie vir mamma vark ernstig op as sy in die aande die deure wil sluit nie. Die varkies is stout en mamma vark is raadop. Mamma vark besluit dit is tyd. Dit is tyd dat die varkies hulle eie potjies moet gaan krap. Hulle moet hulle eie huisies gaan bou waar hulle kan stout wees en maak net wat hulle wil. Hier by haar kan hulle nie meer bly nie. Die eerste varkie bou 'n strooihuisie. Hy het niks moeite gedoen nie. Die tweede varkie het 'n bietjie moeite gedoen. Hy bou 'n houthuisie. Die derde varkie het vir mamma ernstig opgeneem. Hy bou vir hom 'n sterk huisie en maak vir hom 'n tuin. Hy het sy luiheid gelos. Hy is bewus van die nare wolf. Wat het toe gebeur? Oom, vertel verder. Asseblief oom, het die wolf toe gekom? Ja, Lulu, ja Jan, die wolf het toe gekom. Dit was 'n rowwe dag gewees daar. Die varkies was nie gereed vir dit nie. Hy het gekom en dit was nogal iets. Sjoe, ek sou dan baie bang gewees het as dit ek was.
as die wolf na my huis toe gekom het? Kan jy jou indink, toe die wolf by die eerste varkie se strooihut aankom? Hy was glad nie stewig nie. Hy was glad nie gereed nie. Die wind het sy hut sommer omgewaai. Die wolf het die vark gejaag, die hele strand deur. Die varkie moes so vinnig hardloop, en toe hy by sy boetie se huis aankom, het dit ook nie beter gegaan nie. Die wolf het dit sommer omgeblaas. Ja, dis maar tragies. Toe die wolf die huis omblaas, was hulle regtig verskrik. Hulle moes hardloop vir hulle lewens. Maar hulle was darm betyds, nee oom Daan. Ja, kinders. Hulle was betyds by hulle boetie se huisie. En hy het 'n sterk huisie gebou. Die wolf het nog ander planne gehad, maar niks het gewerk nie. Hulle was veilig in hulle boetie se baksteen huisie. Hulle het hulle les geleer. Hulle was van daardie dag af flikse varkies, wat altyd hulle kant gebring het. Sjoe, ja, die storie het 'n ware lewensles in. Ons moet altyd ons kant bring in en om die huis. Ons moet altyd fliks wees en hard werk. Watter vorms sien jy in en om die huis? Ek sien 'n reghoek. Die fotorame is reghoeke. Hierdie tafel is 'n sirkel. Die mat is ook 'n sirkel. Lulu. Jan, praat jy van vorms? Wel, hierdie deur is 'n reghoek en die deur se knop is 'n sirkel. Maar ek sien nog 'n vorm, 'n halfmaan. Die venstertjie van die deur is 'n halfmaan. Ek het dit nie eens raak gesien nie, Lulu. Kan jy die vorms teken? Ek gaan gou die vorms teken, dan wys ek jou. Hier het ek 'n driehoek geteken. Ek het 'n huisie gemaak en sy dak is ook 'n driehoek. Dis nou fantasties. Hier het ek 'n sirkel geteken. Wat 'n speelding het jy wat amper soos 'n sirkel lyk? My bal natuurlik. Ag nee, Baba Boetie. Google gaga. Google kitty. Hey Jan, ken jy mooi Afrikaner volksliedjies? Ja, hoe ry die boere, sit so, sit so, hoe ry die boere, sit so, hoera. Ken jy 'n volksliedjie? Ons stap rooi is, die pad is lank en swaar, die mense wag al daar en die koffie is reeds klaar. So laat julle kwassie swaai, so laat julle kwassie swaai, wieg julle koppe vraai en laat die wiele draai. Waar's Jan en Lulu? Ek weet nie. Gaan julle maar aan sonder. Koos, sal jy vir ons seën vra? Kom ons sluit die oë. Vir wat ons nou gaan geniet, o Vader, maak ons opreg dankbaar daarvoor. Amen. Ek gaan nou lekker eet.
die kruin, hoerai die kruin, die gimbal is a kruin. Hoerai die kruin, hoerai die kruin, die ringbel is a kruin. Lulu, 'n mens sing nie so aan tafel nie. Kom, ons moet goeie maniere hê. Jammer, papa. Nee, nee, nee. Nee, Jan. Mens maak glad nie so nie. Jammer, pa. Ek dink dit het tyd geword dat ek en julle tweeetjies weer 'n gesprek het oor goeie maniere. Ken julle die gediggie van sit jou hand voor jou mond? Sit jou hand voor jou mond, sê die padda vir die aap, as jy gaap, as jy gaap, as jy gaap. Sit jou hand voor jou mond, sê die hoender vir die hond, sê die aap vir die skaap, as jy gaap, as jy gaap, as jy gaap. Die kos is lekker. Boetie slaap. Nou kan ek darm ook eet.